Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons die kruis in ons lewe neersit. In Jesaja 6 is daar die interessante storie van Jesaja self, wat as hy God in 'n beeld sien, in 'n droom van God, en dan hoor hy hoe sing engele heilig, heilig, heilig. En die meeste keer as ons die woord heilig hoor, dan dink ons aan iets wat perfek is. Dan dink ons heilig beteken die nakom van reëls, dit beteken om nie sonde te doen nie, dit beteken om moreel reg te wees, om beter te wees. Maar dis nie wat die woord heilig beteken nie. Die Hebreëse woord is kadish, Griekse woord is hagios. En hulle beteken nie moreel foutloos of sondeloos nie, dit beteken om eenkant gesit te word, om anders te wees. So as Jesaja die Here sien en die engels hoor uitroep heilig, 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 dan sê hulle nie leef reg, leef reg, leef reg nie. Hulle verklaar, daar's niemand soos hierdie God nie. Hulle sê eintlik hy is anders. Hy is heeltemal anders. Heiligheid is dus nie net gedrag nie. Heiligheid gaan daaroor dat ek behoort aan iemand wat vir my sien as spesiaal en anders, wat my eenkant sit. Wanneer God ons oproep om heilig te wees, dan sê hy nie ek wil hê jy moet perfek wees nie. Hy sê ons is syne. Ons behoort aan hom. Ons is eenkant gesit vir hom en dit maak ons anders. Heiligheid beteken ek is God se. Om heilig te wees beteken ek is anders, want ek behoort aan hom. Ja, natuurlik daag het ons uit om reg te leef. Natuurlik daag het ons uit om op 'n manier vir mense te wys dat hierdie verhouding of dit wat ek glo, het 'n impak op hoe ek leef. Maar die wortel is nie die nakom van reëls nie. Die wortel van heiligheid is nie moenie dit doen nie, moenie dit doen nie, moenie dit doen nie. Die wortel van heiligheid sê ek moet naby aan God wees. Want hy het my eenkant gesit. Ek is vir hom spesiaal. So, as die Bybel ons oproep en sê ons moet heilig wees want God is heilig, dan beteken dit God is spesiaal en ons is vir hom spesiaal. En ons moet leef soos mense wat eenkant gesit is en aan hom behoort. Dit is heilig wees. So die uitdaging is hierdie week. Wees heilig. Wees anders. Bou jou lewe op 'n God wat anders is, want daar's niemand soos hy nie. Wees daarin geground hierdie week. Mooi loop.